Die sangeres Andriëtte kuier vanoggend saam met ons om te gesels oor haar jongste enkelsnit, Kannie Warrie. Goeiemôre Andriëtte. Goeiemôre, hoe gaan dit met julle? Dit gaan baie goed. Ons het amper klaar met werk. Laaste week wat vir ons voorlê en dan is dit natuurlik 'n Kerstyd, so ons sien uit na die rus, so dit gaan vrolik hier in die ateljee. Maar Andriëtte, gepraat van Kersfees. Kom ek vra sommer gou vir jou, hoe lyk 'n Kersdag in jou huis? Wel, dis daar's baie kos, baie Kersfees kos en daar is samesyn familie. Dit is maar hoe ek groot geword het met Kersfees met die hele familie wat bymekaar is en daar word kos gemaak en ons sing Kersliedjies en ons hou Kerskonsert vir die oumas en oupas. So ja, dit is maar my tradisie en ek wil hom graag voordra vir my kinders en dat hulle ook daai Kersliedjies ken en alles so. Ja nee, ek sien baie baie uit na Kersdag. Ek kry daarom nog daai gevoel ook elke jaar al is ek nou nie meer 'n kind nie. Dis mooi om te hoor. Hoor jy praat so van Kersliedjies en Kerskonsert vir die oumas en oupas en ek's mal daaroor. Het jy 'n gunsteling Kersliedjie? Ja, ek hou maar van somerkersfees, want dit is mos nou maar die liedjie wat jy in die kerk gesing het, maar ek dink Stille Nag is vir my 'n baie mooi liedjie. Dis vir my 'n mooi liedjie om te sing ook. En dan is 'n liedjie wat met middernag of dis Kersfees se liedjie se naam is ook vir my 'n baie mooi liedjie. So ja, ek dink hulle almal is eintlik spesiaal op hulle eie manier. Hoor jy, ek moet nou vra of jy vra in my onkunde, want ek sien jy het nou 'n WhatsApp channel begin. Wat is hierdie WhatsApp channel ding? Hoe werk dit? Ek het nou maar gesien die ander kunstenaars het dit, want ek is altyd laaste met alles, want ek is maar kyk sosiale media, TikTok, al daai goeie, dis ek maar baie swak mee. Ek moet nou maar myself druk daarmee. Toe sien ek nou almal hier dit begin en toe gaan kyk ek op Google hoe om dit te begin, want onlangs so 3 maande gelede is my Facebook blad gehack en daar was 310,000 mense op. En om die dood kry ek net nie my blad terug nie. En dis my baie baie hartseer. So ek probeer nou maar ander kanale om mense te bereik en ek dink eintlik dis 'n baie lekker persoonlike kanaal want mense kan sien op hulle WhatsApp dadelik as ek 'n show doen of as iets aan die gang is en ek wil binnekort soos 'n podcast begin waar ek gaan kook vir gut health want ek het 'n nutrition kursus klaar gemaak in die COVID tyd. So ek doen so 'n bietjie gut health vir mense en ek praat oor gut health en goed. So ek gaan begin kook in my eie kombuis en dan gaan ek so 'n bietjie soos 'n podcast daaroor begin maak. So dit wil ek ook plaas op daai WhatsApp channel. Ja, behalwe nou net my musiek. Wow, Axel ja. Verseker inskryf. Ek is mal oor mense wat kook omdat dit hulle passie is, omdat hulle dis kos is 'n deel van jouself. Jy werk in jou hande aan dit en jy druk dit in mense se monde. Hulle moet binne hulle self iets van jou hê. Dis heerlik. Ek dink my kinders vra nou of my een seentjie vra nou vir my mamma, hoekom is mamma dan altyd in die kombuis? Dis my plek. Ek geniet dit hier. Dis my lekker. Ek dink my passie, my tweede passie in die lewe behalwe om nou te sing is om kos te maak. Ek kyk letterlik die hele dag resepte en ek maak die hele tyd kos. So dit is regtig vir my 'n baie groot passie. Ja. Dis nogals ongelooflik. En daar leer ek ook nou iets van nog 'n ding wat jy kan gebruik, die WhatsApp channel ding wat ek nog nie geweet het nie. So Andriëtte, jy is so indrukwekkend te hoor. Dis eintlik al wat ek vir jou wil sê. Ek is ook jammer om te hoor oor die Facebook blad. Jy is nie die enigste kunstenaar met wie ons nou onlangs gepraat het oor die Facebook blad nie. Hoor jy, jy's 'n vreeslike oulike kind daar in die agtergrond ook wat vir sy mamma wil hallo sê. Kan ek hom sommer sien? Hallo, goeiemôre. Sy naam is Graham. Ek het vir hulle gesê hulle moet nou een kant toe bly, maar jy moet mos nou hoes kinders. So hier is sy nou. Hallo Graham. Sy hele poekie. Nee, mamma. Hy is lief om die kos te eet. So. Ja, daar sê. Dis wat belangrik is. Hoorie Andriëtte, kom ons gesels oor Kannie Warrie. Waaroor gaan dit? Kannie Warrie is 'n liedjie wat Emil Stroobie geskryf het. En ek het gevoel hierdie tyd van die jaar is almal moeg. Sorry, het die hond ook nou al ingekom is omdat die kind die deur oopgemaak het. Dis hoe dit werk. Ek het gevoel almal is moeg hierdie tyd van die jaar. Hulle is moeg gewerk. Mense is moeg finansiëel, het mense hierdie jaar gesukkel. Dit was net 'n moeilike jaar vir almal. En ek dink net mense wil gaan vakansie, jy wil wegkom van alles af en jy wil net gaan Kannie Warrie. So dit is 'n bietjie van 'n African vibe daarby gesit en Kannie Warrie is nou uit en ek dink as jy dan na luister, voel jy sommer so jy kan nie verder worry nie. Dit is al wat jy nou wil gaan doen, is net om jou kar te pak en te gaan vakansie en te gaan braai en te gaan kamp. Dit is 'n heerlike tune. Daar's vir so jy sê die Afrika tema wat daarin kom is baie lekker klankgewys die klank daarvan. Maar ek het nou na die musiekvideo ook gaan kyk. Waar is die musiekvideo geskiet? Ek sit die hele tyd in uitwerk daai straat. Waar's daai straat?
Hulle, dit is in Mariestraat in Pretoria, daar in Hatfield. Okay. En ek gaan bly altyd daar by 137 Mariestraat as 'n gasthuis. En dit is my so lekker gasthuis, ek bly altyd so lekker daar, toe sê hulle maar, hulle soek 'n bietjie jacarandas, maar ons was nou so klein, bietjie laat vir die jacarandas. Ja. En ons nou maar vir Mariestraat. En ons het gedink, daar gaan nie baie karre wees. Ons moes heeltyd die karre gedodge het. So ek en die gitaar is en die ek met die trekker hier spit letterlik as haar kar kom na die ander kant van die pad toe geloop. So paar keer die karre ons amper raak gery, maar ons het dan deur het gekom. En ons wou net daai lekker gevoel gehad het van in die straat loop en die musikante wat saam met my speel en ek sing. Hoorie, ek wil vir jou sê, jou seun kan ook nie worry nie. Dit is heerlik om... dit is my vreeslik lekker, ons hou van families op hierdie show. Absoluut. So dit is my lekker om dit te sien, die egtheid daarvan. Wat lê vir jou voor vir volgende jaar, Andriëtte? Volgende jaar wil ek nou nog baie liedjies opneem. Ek het nou gedink hierdie jaar, ek is nou moeg vir ballade sing en ek is moeg diep goeter sing. Volgende jaar wil ek 'n bietjie ligter goeters begin opneem. So ek is alweer besig met my nuwe ligte liedjie en ja, binnekort dan gaan ons nog 'n liedjie uitbring en lekker dansgoeters se slag. Goed dat mense plat voel, want ek dink mense het dit nodig. Ek dink ons is in 'n samelewing waar baie goed ons bekommer en baie goeters ons afbring. So ons het daai nodig. En ek dink ons het so 'n wonderlike taal. Afrikaans is net so lekker taal. Ek het nou aan vir appel gaan kyk en ek het dit so geniet. En elke keer as hy 'n koor sing, dan dink ek soos, "Jesus, maar dit is net lekker as daar 'n lekker vibe in 'n liedjie is." So ek wil ook nou sulke musiek, bietjie meer sulke musiek maak. Andriëtte, baie dankie vir die saamgesels. Dit was so heerlik om saam met jou en die gesin te kuier. Ons wens vir jou 'n heerlike feestyd voor en 'n geseënde Kersfees. Alles wat mooi is en mag die vrede van Jesus op julle huis wees. Ach, baie dankie en geniet julle rus dat julle nie meer in die oggend so vroeg op te staan nie. Graham, high five. In die lig, high five. High five, Graham. High five. Hi. Dankie julle, bye. Dit is natuurlik Andriëtte en Graham en Andriëtte het met ons gesels oor haar splinter nuwe enkelsnit, Kannie Warrie.